Het jy al ooit gewonder hoekom julle as familielede so verskillend reageer op situasies? Waarom die een 'n natuurlike leier is en die ander stil sit en terugsit en luister en ondersteun? God het ons wonderbaarlik geskape met verskillende gawes en verskillende sterkpunte. Wanneer ons verstaan hoe God ons geskaap het, kan ons dieper verhoudings bou en God verheerlik in ons verhoudings. Moenie hierdie geleentheid misloop om jou familie beter te verstaan nie. Ons wil net vir Renier en Chantel baie dankie sê vir die wonderlike seminar wat hulle aangebied het oor verskillende persoonlikhede en hoe om mekaar te hanteer in die en nie net in die huwelik nie, maar ook in die gesin. Dit het vir ons baie baie beteken. Ja, ons verstaan mekaar nou beter en ons weet hoekom die ander persoon op 'n sekere manier optree in sekere situasies en hoe ook dat ons mekaar die voordeel van die twyfel moet gee. Ons wil net baie baie dankie sê vir Renier en Chantel vir hulle seminar oor die gesin. Dit was baie baie pyk geweest. Ons het dit baie geniet en baie geleer. Ja, ons het geleer hoe om met mekaar te kommunikeer en in die verskillende persoonlikhede die beste uit mekaar uit te bring. So ook met ons dogtertjie en ons is baie dankbaar. Dankie julle. Sluit by ons aan vir Ontsluiting van God se ontwerp, 'n persoonlikheidsseminar vir die gesin. Teken vandag in en ontdek hoe God elkeen van julle uniek geskep het om saam te floreer. Bespreek nou jou plek en neem die eerste stap na 'n meer harmonieuse en Christus gesentreerde huis.